Hemel Vader, vanmôre wil ons vir U net loof en prys, wil ons vir U dankie sê vir hierdie voorreg om vanmôre so in die huis te kan wees, Here. En terwyl ons vanmôre hierdie jou lofliedere opgesing het, Here, wat so diep in ons harte kom, vaslaan, Here, dan besef ons maar net wie U werklik is. Here, as ons toch net vanmôre kan glo dit wat ons sing, dan wil U vanmôre wonderwerke in ons midde kom doen. U is die koning van alle konings. U is vanmôre die een wat heers en regeer. U is vanmôre die een vir wie niks onmoontlik is nie, Here. U is vanmôre die een wat kom en vir ons vanmôre kom sê dat ons kan op die skoot kom sit, Here. En ons kan vanmôre toelaat dat die Heilige Gees net vir elkeen van ons kom bedien. Vanmôre, Here, wanneer ons woorde opgedroog het, Here, wanneer ons vanmôre nie weet hoe om onsself uit te druk nie, kan ons voor U kom sit en U woord sê vir ons vanmôre, Here, dat U weet self wat ons dink en wat in ons harte omgaan. Here, dat daar tye in ons lewe mag kom, Here, wat ons nie weet hoe om te bid nie, maar dat U woord sê vanmôre vir ons, dat die Heilige Gees sal ons swakhede te hulp kom. Wanneer ons nie weet wanneer of hoe en hoe om te bid nie, dan sal U daar wees, Here. En vanmôre wil ek bidlik in hierdie tyd, wanneer ons vanoggend by mekaar voor U is, Here, dat U net die eregas sal wees vanmôre, dat U die lof en die eer van U kerk sal ontvang, dat U vanmôre op die troon van ons lewens sal wees, dat U vanmôre verheerlik sal word, Here, deur mense se lofsang en se aanbidding en se getuienis. Here, dat vanmôre na U troonkamer toe op sal gaan, 'n lofsang vir Koning Jesus. Dat vanmôre, Here, elkeen wat hierdie woord sal hoor, die wat die musiek sal dra, Here, die vyand in die lig, dat hulle sal weet dat daar is 'n God wat lewe en wat vanmôre op die troon van die hemel sit. Here, van waar af U regeer. Dankie, Here, dat ons vanmôre gesond kan wees om in hierdie plek te kan wees. Dankie dat ons vanmôre kon opstaan om U naam te kom grootmaak. Dankie dat ons vanmôre U woord in ons midde het, sodat ons daaruit geleer kan word. Dankie dat ons vanmôre medebroers en susters het, wat vanoggend die woord van die Here saam met ons kan deel. Dat ons mekaar vanmôre kan bemoedig met die wete, dat Jesus kom weer. Ag Here, ek wil bid vanmôre, dat wanneer ons hier uitgaan, dat ons nie dieselfde sal wees nie. Dat U vanmôre vir ons 'n boodskap van hoop het, dat U vanmôre met ons sal praat, dat U vanmôre ons sal help om ons harte oop te sluit, dat wanneer U klop, Here, dat mense sal reageer en dat ons harte net vir U sal oopmaak, dat ons vanmôre U stem sal hoor, dat ons sal weet, Here, dat U vir ons is en nie teen ons is nie, en Here, dat U daar is om elke krankheid en elke verlossing te bewerk. Aan U kom toe die lof en die eer en die dankbaarheid. Here, ek wil vir U vanmôre dankie sê, dat ons vir 'n wyle kan kom sit, Here, die dinge van die week net daar buitekant kan los. Here, dat ons kan bid en kan vra dat, Here, laat ons ore ontvanklik wees vir U woord. Mag dit wat vanmôre hier wees en dit wat gespreek sal word, U verheerlik en sal groot maak. Mag die wêreld weet, Here, dat daar liefde onder U kerk is. Mag U vanmôre ons harte kom verander, Here, om te wees soos wat U is. En ek dank U daarvoor. En vanmôre, Here, mag die Heilige Gees beweeg van sitplek tot sitplek, en mag U vanmôre vervul na die rykdom van U genade. Here, in hierdie week, in hierdie nag, het mense gebid wat U so nodig het vanmôre, Here, wat nie weet watter kant toe nie, maar vanoggend gaan U die antwoord gee. Vanmôre is U die antwoord, Here, en kom praat sodat ons kan luister. Ek sê vir U dankie daarvoor in Jesus wonderlike naam. Amen. Vanmôre so by mekaar te kom in hierdie afgelope week het ons deur die strukture gewerk, maar net vir ons sê, ook inlig en net sê dat ons nou deur die laaste struktuur, met ander woorde dat eers komende week as Here ons lewe so span, wil ons graag begin fokus op die huisbesoeke by gemeentes. So die strukture, dit wat ons met mekaar ons gesels het, is gesels, die res van die goed moet nou maar net op plek kom, soos wat ons met mekaar ooreengekom het. Hierwaar weet julle, hierdie afgelope tyd is dit vir my so asof die Here net vir ons iets weer wil van die ou dinge waarmee ons groot geword het. En ek wil vir u sê, baie keer, wanneer 'n mens so met tyd verloor die dinge waarmee ons groot geword het, dan raak dit nogal moeilik om weer die goed te implementeer. Dinge waarmee wat ons weet, wat altyd gewees het. En
wil ek vir u vanmôre sê dat, wanneer dit kom by hierdie erediens, wanneer ons vanmôre hier by mekaar kom, dan wil ek vir u sê dat, dan moet God die eregas wees, dan moet hy vanmôre die lof en die aanbidding kry, dan moet daar tye wees vir getuienisse, dan moet daar tye wees om die Here groot te maak, dan moet daar tye wees om tot die Here te bid, dan moet daar tye wees wat ons lof sommer net spontaan, die ons hart uit sal losbreek teenoor die Here, dat ons onsself net van die program van vanoggend vergeet, en net toelaat dat die Here kom bedien, dit wat hy vanmôre wil doen in hierdie plek. En daarom wil ek absoluut vir u sê, dat dierbaar is vanmôre, is dit ons geleentheid om aan die Here, die eer en die lof te bring. En ek wil sommer heel eers die woord, en daarna gaan ons vanoggend ook dan nou die kinderkerkpersoneel net in die gemeente voorstel, wat vir ons in die pad vorentoe gaan help, totdat die Here dan nou ook anders sou besluit. Hier waar ons is hierdie afgelope tyd, is ons besig om te gesels oor die woord van die Here, rondom wie is God, en wat is sy naam. En jy moet vir my verdra, daar is 'n paar dinge wat die Here werklik op die hart lê, waaroor ons moet gesels in hierdie tyd, om net mekaar te herinner, nie asof ons dit nie weet nie, maar om toe te laat dat die Here maar net weer die ou dinge by ons opwek, wat ons mee bekend is, en sodat ons geloof daardeur versterk word, en dat ons kan weer die pad wat ons moet loop. Hierbaar is ons het hierdie afgelope tyd het ons gepraat, die eerste boodskap rondom hierdie onderwerp, het ons gepraat oor God se drie-eenigheid. Ons het verlede week het ons gepraat, gefokus op die feit dat God se begeerte, dat elke mens, elke siel, soos by die woordgedichte sê, elke een behoort te weet wie Jesus is. Dis God se hartsbegeerte vanmôre, dat elke ene moet weet wie hy is, wie hierdie wonderlike God is. Ons het ook geleer dat die feit dat God vir jou vanmôre goed is, die feit dat God jou seën vanoggend, is nie omdat hy 'n onderskeid maak tussen jou en tussen die wêreld aan beide kante, omdat hy jou meer lief het as die wêreld aan beide kante, maar wat ons sê is, die Here sê in sy woord, dat die feit dat hy alhoewel hy toelaat dat ons bestaan, alhoewel Farao toegelaat word om te bestaan, alhoewel God jou seën, is sodat jy tot bekering kan kom, en dat jy 'n storie het om te vertel van 'n God wat lewe, van 'n God wat in staat is om jou omstandighede te verander. En hierbaar as ek wil vir u sê, wanneer ons so by mekaar kom, dan het ons stories. En hierdie afgelope tyd, wanneer ons sommer so by mekaar, ek weet nie hoe dit is nie, dit begin by die manne, by inkomste hier, en wanneer ons begin gesels spontaan met die Here net begin met manne oopbreek, wat sommer net spontaan begin vertel oor 'n stukkie van sy lewe, iets wat ons nie weet nie. En wanneer ons so by mekaar kom, dan begin mense net oopbreek, net 'n behoefte om te vertel, maar weet jy wat het met my gebeur? En dis nie asof dit uitgelok word nie, dis asof die Gees van die Here laat herleef in ons binneste. Hierdie getuienisse van, weet jy, ek was eens op 'n plek waar ek myself nie kon help nie. Ek was eens op 'n tyd op 'n plek waar my lewe basies verby was, want ons gevrees het dat ek sou sterwe, en God het my opgerig en hy het my 'n tweede kans gegee. Ek het op 'n stadium gekom in my lewe waar ek deur 'n toestand gegaan het, waar ek nie geweet het waartoe om te gaan nie, maar God het my pad langs gekom, en dis daardie stories wat ek agterkom, wat God besig is om weer sy kerk se mond los, hierdie gemeente se mond los te maak, dat wanneer ons in mekaar se teenwoordigheid, het ons 'n getuienis. Dis wat die woord van die Here sê. Wanneer die kerk van die Here Jesus vanmôre by mekaar kom, dan kan jy nie met 'n leë hand kom nie. Jou kollekte en jou offer is vir God belangrik, dis deel van die lof. Maar vanmôre jou blydskap in die Here is tot God se lof vanmôre. Jou getuienis is vanmôre tot God se lof en tot sy eer. En dis wat die Here kom soek vanmôre, wanneer hy sy kerk teenwoordig om, hy sit eintlik vanmôre, en hy sit en hy spit sy oor om te hoor wat hierdie gemeente sou sê. Wat het die Here vir hulle hierdie week gedoen? En hierbaar as ek wil 'n geleentheid gee vanmôre vir dankbare harte wat wil opstaan en wat wil vorentoe kom en sê, dat luister, ek het 'n getuienis van wat die Here vir my gedoen. Is daar iemand wat vanmôre dankbare harte kom voor? Dan die aanspoor. Ek wil graag 'n geleentheid gee. Kan ek nie maar hier staan? Ag, dan die ons sal hulle kan nie hoor. Want dan nie maar kom.
Ek moet ook seker maak nie, maar is dat ons weet wat getuig word en dat ons hoor wat mense sê. Ek kan nie meer vertraag nie. Maar ek gaan probeer. Julle, ek het 'n verskriklike Saterdag gehad. Vrydag aand toe Rennie wat daar by ons op die kring bly, toe besluit ons gaan na DVD kyk en ons kyk na die DVD, die wonders, God van wonders. En dit was awesome om te sien hoe groot God werklik is. Want hulle het die DVD van alles gewys. Hulle het gewys van die sterrenhemel, hulle het gewys van die diere, van die visse, van die see, maar ook van die mense. En dis awesome om te besef, ons het nie 'n idee met wie ons te doen het. Hierdie God wat ons aanbid. Hy is nie 'n gewone mens, so nie. En ons het dit so geniet en sy sê vir my, maar ons hoef nou amper vanaand nie te lees en te bid nie, want ons is so die heerlikheid van die Here ervaar. Dit was so wonderlik geweest. En ek gaan lê vroeg in die aand, dan sit ek teken my selfoon af en die mense stuur vir my so baie SMS'e laat in die nag. En ek sit my selfoon af en Saterdagoggend te dink ek gaan 'n bietjie laat slaap. Ek staan gewoonlik 6 uur op, maar ek dink ek gaan 'n bietjie laat slaap. En ek slaap dit so 8:30 en ek vat my selfoon en ek kyk. En ek sien maar hier is heerlik om boodskappe en ek begin lees. En die eerste boodskap wat ek lees, toe lees ek, my vriende liet my op in ons skaal, ons het saam, my kind en haar kind het saam opgegroeid per Senekal, ons is daar by onder pastoor dieselfde, het is vriende geword, toe sy naam, is haar man dood en toe sy ook in Haven toe gekom en ek is in Haven toe en ons het daar saam gewerk en sy is 'n pragtige kind van die Here. En hier kry ek die boodskap, sy skrif en ek dink van Here, dit kan nie wees nie, want sy het gisteroggend 10 uur en sy het my 'n boodskap gestuur. En toe kom die een boodskap na die ander, want die is baie deur mekaar. Maar al wat ek toe kan uitmaak is, haar vriendinnetjie het vir haar gevra om die volgende om Saterdag mee saam met haar Middelburg toe te gaan, dis so 100 km van waar hulle bly. En dis daar tussen Leidenburg en Senekal. Bly elke een van hulle op 'n plaasie, 'n plaasie vriendinnetjie. En die vriendinnetjie gaan haal haar toe 3 uur die middag op, sommer by haar beslag en dan die volgende dag, dan sal hulle na Middelburg toe gaan. En sy was net daar, toe kom daar 2 swart mans by hulle klop aan die deur. En hulle kan toe sommer sien, hulle is, weet hulle, bemoeilikheid maak. En albei die vriendinnetjie vir my sê op die WhatsApp is dat Moeka net vir die een gesê, jy raak nie aan my nie. Toe slaan hy haar met 'n yster oor haar kop. En die volgende boodskap wat ek kry is, hulle tot 6 uur die aand het hulle gemartel, hulle het hulle moes aan bokke geslaan, hulle het hulle vreeslik gemartel. Maar waar Moeka gelê, was net bloed in haar siks. En die SMS'e word alle erger en ek glo, Here, maar hoe is dit? Ek meen, want sy is regtig 'n diep kind van die Here. En so 'n week of 2 terug het sy vir my gesê, sy is nie bang vir grondonteeneming, die Here sal haar goed bewaar. So kry ek weer 'n WhatsApp wat sê, hulle het hulle in die kar gelaai, hulle het hulle lakens toegedraai en die vrou se kar gelaai en het hulle gery. Die ene is langs die pad uitgegooi. Ek weet nie hoe het die alarm gemaak of wat nie, maar op die einde het die polisie die kar gekry. Daar was 2 van die swartes en 'n vrou. Die een het hulle dood geskiet, maar die ander het weggekom. Ek weet nie wat het van die vrou geword nie. Maar hulle het toe ook die een vrou gekry wat hulle opgetel het langs die pad in die laken. Maar Moeka is weg. Ek kry nie haar lyk nie, hulle weet of sy lewe of wat nie. En groot en almagtig Here, so groot en so heilig,
die volgende dag, die volgende tyd daarna, toe kry ek die boodskap, moet gaan lewe. Toe het hulle haar op 'n agteruitpad gevat, wat na plase toe gaan. En hulle het haar daar afgegooi, want hulle het seker gedink sy's dood. Maar sy lewe, hulle het haar toe gekry, en hulle is al twee in die hospitaal in Middelburg. En ek wil net, Here, asseblief, want as jy so verskriklike kopbesering kry, moet daar breinskade wees op maar ons bid nie, Here, asseblief, dat sy dan liewes dood wees as wat daar breinskade is, en dit is verskriklik. En hulle het aan die hospitaal gekry, die laaste WhatsApp wat ons nog gekry het. Toe sê hulle, sy's alright, sy's ontslaan, sy's huis toe, sy het die gat, die vreeslik oor die kop, en hulle is vreeslik verniet. Maar die Here het haar bewaar. Sy het net verskriklik gekry. Hulle sê, sy het net aanhouding gesê, want sy toe hulle haar uitgooi, toe sy is in die bosse ingekry. Maar sy het niks warmte Here of so, dat die hele nacht was sy met die seer wat so. En die Here het wat hy ding op haar kop nie so vreeslik gebruik nie. So ons aanbid regtige wonderlike God. As hy vir ons sê, hy sal ons beskerm, dan beskerm hy ons. Soos in Psalm 91, ek kan nie vir julle sê, moet ek besef, elke woord in die Bybel is die waarheid, en God lewe werklik. Dis my so groot wonderwerk, dat ek vermoed had, gespaar het, dat hy weer gedra, en ek vraag, as hulle nie verkrag nie, hulle sê nee, hulle is ook nie verkrag nie. So al die lof, en al die Here aan hierdie groot God van ons. Jullie maar as ek dan nog iemand? Ek wil net vertel nie van sê, die vyand boet en hy bril en hy probeer vermoor die kinders van die Here om hulle stem stil te maak, maar het is nie verby totdat God sê dit verby is nie. Die Bybel lees vir my en leer vir my dat Paulus het by hoeveel geleenthede het hom gestenig, dood agtergelos, maar God rig hom op, want sy werk is nog nie klaar nie. En vanmôre is hier getuienis, dat hier waar is, ek wil jou sê, ek en jy weet nie wat in hierdie dag vir ons voorbring, ons dink, ons ontvang die laaste SMS nog van mekaar, ons sal deur mekaar sien. Ons ken nie ons lewe nie, daarom, God se tyd is nou, terwyl ons nou vir mekaar iets kan beteken, terwyl jy nou vir God kan getuig, sê dit vir hom, voordat die tyd verby is, dat jou stem stil word. Amen. Sis, is wel. Môre almal, ek het die naweek bietjie van hokkies vir my kleintjies daar in Wickersdorp. Dit is 'n tweede aanpassing van hoërskool, alles kompetisie en ek wil net wen en dis regtig net feeslik, maar nou die naweek het ek met, dit is so 14 doktertjies graad 1, gaan skryf in Wickersdorp. En dit is baie veiligheid en die wind het ons verskriklik geruk. En op 'n stadium het ek gedink, ja, gaan ons regtig veilig daar aankom, gaan die Here ons beskerm, want op 'n stadium dink ek, ja, die Pretoria gaan jy hier kan hou, maar weer is ek nou net veilig hou. Maar ook wat hier staan is wanneer die Here op my hart druk om te sê, ons moet meer soos kleintjies glo. Ons moet meer vir mekaar omgee soos kleintjies. Wat nog nie meer is ons nie. Ons loop by mekaar en ons kan mekaar eers groet in die winkel nie. Hier sit ons by mekaar en dan kan ons vir mekaar grimlag, maar stap ons die deur op maandag op 'n Woensdag. Stap ons by mekaar, ons ry by mekaar, kyk ons aan die wind. Gister was een van my dogtertjies in die beespan het net 30% sig. Sy kan skaars ietsie sien. In die klas moet sy so op 'n bord skryf, so op 'n bord druk om te skryf. Sy het lyne wat blou is en nie wit, swart is nie. En Wickersdorp het ons so ontvang. Hulle het laat haar pappa saam speel gister. En sy het so geniet, daar was 'n glimlag op haar gesig. Die ouers langs aan was ook so vriendelik en het gesê, man, sit nog 'n verdediger in, laat ons dit net geniet. En op 'n stadium is haar dogtertjie, en dit is vir my so wonderlik, hulle sien nie kleur raak nie. Ek werk elke dag met kleintjies en in my klas is dit jy's gelyk, jy sien nie kleur raak nie. En my dogtertjie, sy's bord, sy's net so klein, en sy nog altyd Gary Gapse speel. En sy sê, juffrou, maar moet ons nie vir hulle op die kans gee om 'n doel aan te teken nie. En dit was vir my so mooi, ek lag toe.
laastens, op die ouend van die dag, daar was so baie goeie skole, daar het speel van Januarie af al hoekie, in graad 7 jaar uit graad 1. Marterina wat 30% sig het 'n prys gekry vir beste agterspeler vir onder 7 B's. Dis hoe goed ons vir mekaar moet wees. Ons moet daar wees vir mekaar wanneer dit sleg is. Ons moet daar wees vir mekaar wanneer dit goed is. En dan moet ek iemand 30% sig is, gee nie op nie. Sy het iets in haar hart en sy sê, wow, ek is nog steeds hier. Hulle het vir ons sê, sy het nie balans nie, sy kan nie kan fietsry nie, sy kan nie kan speel so maatjies nie. En nog mense het geprys vir die beste agterspeler. 7 jaar oud. Dis alles net tot eer van God. Alles tot eer. So ek wil maar net dit nie vandag. Amen. Is julle opgewonde? Amen. Ja, ek wil vir julle sê dat ons moet getuig oor wat die Here vir ons doen. Mag daardie lof en getuienisse meer word opgewonde. 'n Kerk wat opgewonde raak oor die God wat daar by. Amen. Dankie vir jou onderwyser. Ek wil tog vra, wanneer ons kinders presteer op wat het hulle, kom, sê dit vir ons daar, sê dit vir iemand, kom staan hier voor, kom vertel wat God vir die kinders gedoen het. Dis belangrik dat die wêreld moet hoor, wanneer God se kinders en God se mense, God dien, wat vir ons kinders talente gee. En ons moet met hulle spog, hulle is deel van ons toekoms. Amen. Hierwaar as ek wil graag vanmôre voortgaan om vir u te sê, Exodus 20 stel vir my dit baie duidelik dat God het 'n wet. God het 'n wet. Hierdie God wat ons aanbid het 'n wet. En die Here Jesus kom by 'n geleentheid en hy sê dat ek het gekom nie om hierdie wet te ontbind nie, maar ek het gekom om dit te vervul. En in Jesus se woorde sê hierdie hele wet hang vas aan 2 gebooie wat ek en jy vanmôre moet weet. En dit bid ek voor dat Here gee ons as 'n gemeente 'n hart vir mense. Presies dit wat jy maar by sy reis nou vanmôre sê, en wat aan die ons vanmôre sê, dat ons iets het om met die wêreld te kan deel. Dat ons 'n hart vir mense sal hê wat omgee. Daardie persoon wat die agterstand het, dat God die vermoë het om regtig, hy het 'n plan met hy in sy lewe. En hier was Exodus 20, en ek wil hê ons moet begin lees daar vanaf vers 1 af. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak van wat daar bo in die hemel is, of wat onder op die aarde is, of wat in die waters onder die aarde is. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdade van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys my barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbat, dat jy dit heilig, 6 dae moet jy arbeid en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbat geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen vals getuienis teen jou naaste spreek nie, jy mag nie jou naaste se huis begeer, jy mag jou naaste se vrou nie begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat jou naaste sin is nie. En net so ver, die was een beetje, die woord van die Here sê, toe God so hierdie wet vir sy volk gee, toe sê hy, Moses, jy moet maar met God praat, ons kan nie in sy teenwoordigheid wees nie, en Moses gaan, en hy wil praat by die Here, daar in sy teenwoordigheid. En die waar is vanmôre,
wil ek vir u sê dat, wat vir my hierdie weet, kom 'n paar dinge, wat ons as 'n gemeente van hierdie God, wie ons aanbid, moet weet. En dit is die eerste plek, hy praat oor sy naam. Hy praat oor sy naam, wat nie eintlik gebruik moet word, en ek het ook oplees wat beteken die woord eintlik, om eintlik 'n ding te gebruik. Dit beteken om dit sonder rede te gebruik. Jy het nie 'n rede om God aan te roep nie. By 'n geleentheid het iemand 'n gewoonte gehad om so God se naam vir alles te noem. O God hier en o God daar en o Jesus hier en al hierdie tipe van uitdrukkings sonder om met hom te praat. En by daardie geleentheid het hierdie betrokke persoon geweldig gefrustreer, wat 'n gelowige was, dat hierdie persoon nie respek vir God se naam het nie. En dit so eintlik so onverstandig gebruik. En wat hierdie persoon toe nou doen is, dat hy roep hierdie persoon, en elke keer as hierdie persoon kom, dan praat hy nie met hom, en dan loop hy hierdie rigting in. En net wanneer hierdie persoon dan nou omdraai en weer met sy werk aan, dan roep hy hom, dan kom loop hy weer tot by hom, en dan draai hy hom en dan loop hy weg, hy praat nie met hom nie. Later toe hierdie persoon gefrustreerd sê, maar jy bly my roep, maar jy praat nie met my nie. Toe draai hy hom toe sê, maar dis presies wat jy met God doen. Jy bly roep na God, en hy spit sy ore, want wanneer hy sy naam hoor, kom hy na ons toe om ons te help en te red, en nou praat jy nie met hom nie. Dis so goed soos om die Here sy aandag te trek, en die is nou goed, maar jy kommunikeer nie met hom nie. En die woord van die Here kom vanmôre en hy sê, dat ons moet weet dierbaar is, en baie keer in ons lewe, wêreld na buitekant, deel ons in 'n wêreld waar mense die Here nie ken nie. Hulle ken nie hierdie God wat hulle noem nie. Hulle ken nie hierdie Jesus van wie hulle praat en wie hulle roep nie. En dis nou goed, jy en ek ken hom, daarom is die naam vir ons dierbaar, maar hulle het geen waarde daar nie, want hulle het nie 'n ontmoeting met hom gehad nie. Maar ek en jy moet tog praat daaroor, wanneer ons dit opmerk. Ons moet tog praat, wanneer persone God se naam uitdruk. En hier kom 'n woord van die Here. En God verander nooit, en hy sê dat jy moet weet, dat die persoon wat 'n gewoonte het, om God se naam uitdruk te gebruik, die Bybel sê, hy bly nie ongestraf. Hy bly nie ongestraf nie. Die woord van die Here kom verder, en hy sê vir my, onder andere, hier by die geleentheid, hy sê, dat die Here sal die persoon tot verantwoording doen. Levitikus vertel vir my 'n verhaal van 'n seun wat gevind word in die kamp van God se kinders, en wat die naam van die Here eintlik gebruik het, wat God gevloek het. En die woord van die Here sê, hulle bring voor Moses, hulle vra Moses, wat moet ons met hierdie seun doen? En Moses gaan hoor by die Here, en die Here sê, steene hom. Want so dat hy gepraat het, dit moet op sy hoof neerkom. En hier was, ek sê nie, ons moet vanmôre nou elkeen doodmaak, wat God se naam uitdruk, maar dit was hoe dit gewees het. God se naam, dis hoe God voel oor sy naam, wanneer jy hom roep, en wanneer jy met hom praat. Want die Here beloof, hy sê, daar waar hy sy naam, en dit staan opgeskryf spesifiek, in Exodus 20 vers 24, hy sê, op elke plek waar ek my naam laat gedenk, sal ek na jou toe kom, en jou seën. En daarom glo ek vanmôre, dat God het 'n huis, God het 'n plek van samekoms, en hy sê, daar waar hy sy naam hoor, waar sy naam gedenk moet word, en ek het ook lees wat beteken gedenk, om God se naam te gedenk, dit beteken om herinner te word, daar waar ons God herinner aan sy naam, daar waar ons dink, en dit uitspreek, God se naam, sê die woord van die Here, kan jy verseker weet, kom God soontoe, omdat hy sy naam daaroor, met een verwagting, en dit is om te kom luister, wat daar van sy naam gesê word, en wat mense nou van hom praat. God hoor dit, en met 'n tweede doel, om daar die persone te sien. Hierbaar is ek wil vir die vanmôre sê, God het 'n plek van samekoms, en die woord van die Here sê vir my, daar waar ons by mekaar kom, waar sy naam gedenk, daar waar ons kom om aan hom lof te bring, daar waar ons sing, loof koning Jesus, en hy hoor sy naam, daar waar ons hoor, die lied sing, die Here is my herder, dis sy naam, Adonai. Die oomblik wat God dit hoor, kom hy na ons toe met die verwagting, om te ontvang, wat ons nou sê, en om te hoor wat ons van hom sal spreek, en kom hy met die verwagting om ons te seën, die beste plek vanmôre, vir 'n kind van God om te kan wees, as jy geseënd wil wees, kom op die plek, waar God se naam
noem word. Kom op die plek waar mense mekaar herinner aan die woord van die Here. Daarom vanmôre kom die apostels, die eerste kerk, en hulle herinner mekaar. Hulle sê, moenie die onderlinge byeenkomste vernalaat nie, want dit is die plekke waartoe God kom, om met sy volk te ontmoet, om sy volk te seën, om vir hulle daar te wees, en om sy lof te ontvang. En ek wil vir u sê, dierbaar is, of dit in die biddier is, of dit vanmôre in die kerkdiens is, of dit in die erediens is, of dit in die evangelisasiediens is, of dit by die jeugdiens is, of dit in die kinderkerk is, daar waar mense, of dit in die skool is, binne in jou binnekamer, waar God kom, en hoor sy naam, kom hy met die verwagting, en hy wil jou seën, omdat jy sy naam noem, omdat jy sy naam noem. En dierbaar is, glo ek vanmôre, daarom is die kerk die plek waar God se volk by mekaar kom. En weet jy dierbaar is, as ons so 'n bietjie terugkyk na die kerk of die plek van samekoms, was dit eens in die tyd van Moses 'n tent, wat daar buitekant die stad gewees het, wat buitekant die volk gestaan het, en mense wat met God wou praat, moes soontoe uitstap. Hulle moes die res van die volk hier los, en hulle moes hulle loop heiligheid, en hulle kon dan uitgegaan het na hierdie plek van samekoms, waar die Here dan met sy volk kom ontmoet het. En dierbaar is, wil ek vir u sê, vanmôre, dat God het nog aan die tyd, het hy 'n plek van samekoms gehad. En merk ek op, later het hierdie ou tent, het hy plek gemaak vir 'n plek wat Dawid weer vir God ingerig het, 'n tent, waar in die ark gewees het, nadat die tent in die ark gesteel was. By 'n later geleentheid sien ons, dat God kom en hy lê in Dawid se hart 'n visie om vir die huis van die Here, vir sy naam, 'n huis te bou, wat hy nie toelaat om te laat bou nie. En hierbij sien ek onder andere, dat hierdie plek, so vir ons ook vanmôre hier in God se huis, hierdie plek van samekoms, wat ons sy huis noem, daar op hy klipsteen staan, dat dit sal wees op God se eer. En dierbaar is, wil ek vir u vanmôre sê, dat die Here is angstig om te hoor, dat wanneer die gemeente by mekaar kom in hierdie plek, omdat hierdie plek aan sy naam opgedra is, omdat sy naam oor hierdie plek uitgeroep is dit die plek waar God ons siektes wil oplos, waar God jou raadsman wil wees, waar God vir jou probleme, waaroor jy toch hierdie hele week wil oplos, waar God jou van raad wil bedien, waar God vir jou 'n profesie wil gee oor die toekoms wat vir jou vorentoe lê, en vir dinge wat vir jou die week op die pad gaan wees, waar God jou wil bemoedig om te sê, dat luister, jy dien 'n lewende God, wat gister gewees het, wat vandag lewe, wat môre ken. Jy het nie nodig om iemand te loop spreek, om vir jou die toekoms uit te lê nie. Jy hoef dit nie in die sterre te loop soek nie. Jy hoef nie te loop wonder of iets te wil versin, of te loop luister na die leuns van 'n fortuinverteller, om vir jou iets oor jou toekoms te vertel nie. Kom net na God toe, laat hy dit vir jou vertel, wat sy planne vir jou is, want hy sê, sy planne vir jou en vir my is net die beste. En dierbaar is, wil ek vir u vanmôre sê, ek merk op, dat wat kosbaar is, en ook ons het 'n bouprogram, ons het iets wat ons graag vir God meer wil doen op hierdie terrein waar ons is. En wil ek vir u sê, iets wat ek onder andere opmerk is, God gee vir koning Dawid die visie en die hulpbronne, maar weet jy, 'n ander een het dit kom bou. Sy seun het dit kom bou. En dierbaar is, dink ek my so aan die woord van die Here, waar die woord vir ons sê, hy sê dat die een maak naad, maar God laat groei. Nee, met ander woorde, die een het geplant, die ander het nat gemaak, maar God laat die dinge groei. Dit wat ons doen, dit wat ons mee besig is, hierdie huis van God, bestaan uit mense wat 'n visie gedra het, van vroeg toe die eerste gelowiges 'n visie begin ontvang, om hierdie bedieningswerk te begin, en tot waar ons vanmôre staan. En iewers net so gaan God 'n visiedraers oprig, om die kerk en hierdie gemeente vorentoe te neem. En die visie sal gespreek word, maar heel waarskynlik sal iemand anders dit kom uitvoer. En ek en jy, miskien sal ons die visie hê, maar jou kinders sal dit kom uitvoer. En daarom God se werk vat baie keer jare, as ons daaraan hou vas, as ons die Here herinner,
aan dit wat in die harte van sy kinders opgekom het. En daarom wil ek vir u sê, hierbare, daar is niks vir môre. Jou droom kan nooit te groot wees vir God nie. As God vir môre 'n plek hier wil oprig van 5 miljoen rand, dan doen hy dit. Hy vra niemand se toestemming daarvoor nie. Hy gaan ook nie verskoning daarvoor vra nie, want God se drome oortref altyd ons drome. God se vermoë oortref altyd ons vermoë. Ek wil vir u vanmôre sê, as baie kere het ek gesien, in 'n paar jaar wat ons in die dienswerk van die Here was, dat God baie keer die kerk 'n taak laat opneem, wat vir 'n mens te groot is. Ek wil vir jou sê, broers en susters, dat die Here 'n bediening kan losmaak van kinders, wat vir ons nou te groot lyk, as ons kyk na ons banksaldo. Here, hoe sal ons hierdie mense versorg? Maar wanneer God by mense se siele wil losvoer, en by mense se harte wil kom, sal God sy planne finansier. God se planne is altyd groter as wat ek en jy ooit kan droom. Altyd groter, want hy is die een aan wie alles behoort. Dan is by hom geen beperking vanmôre. En as ons 'n beperking het, dan is dit omdat ons so dink. Glad nie omdat God so dink nie. En dierbaar wil ek vir u vanmôre sê, as God se begeerte dan is, dat elke mens hom moet ken, wil ek vir u vra, hoe groot is De Aar vanmôre? As dit dan 30 of 40.000 mense is, wil ek vir u sê hierbare, dan moet ons voorsiening maak vir God se droom, dat elke ene in 'n verhouding met die Here moet staan, en iewers moet behoort, iewers moet inskakel, en moet ons God die geleentheid gee, om God te wees in ons midde. Dierbare, ek wil vir u sê, iets wat ek onder andere opmerk, oor hierdie huis wat God vir hom laat bou. Hy verhinder vir koning Dawid om hom te bou, want hy sê, jy bloed aan jou hande. En weet jy, dierbare, toe ek daaroor dink, kom die Heilige Gees en hy sê vir my iets anders. Weet jy, ons dink altyd omdat koning Dawid net oorlog gevoer het, maar kom ons vat dit na ons tyd toe. Wil ek vir die vanmôre sê, die Gees van die Here sê vir my, God gaan hierdie gemeente, kan hy net bou met iemand wat nie bloed aan sy hande het nie. Met ander woorde, dit spreek, in die Nuwe Testament kom die woord en hy sê, dat as jy jou broeder haat, as jy nie liefde het nie, is jy 'n moordenaar. Het jy bloed aan jou hande? En dit spreek vir my vanmôre, dat God gaan hierdie gemeente bou, God gaan sy werk, kan hy net bou, met mense wat liefde in hulle harte het verander. Mense wat werklik bereid is, om sy hand aan die ploeg te slaan, en te sê dat, Here, as jy my kan gebruik my, ek kom net so wat ek is. Dierbare, ek wil vir jou vanmôre sê, ons is besig in die Bybelstudie, is broer Sakkie besig, oor die 4 persoonlikhede wat nou die kerk, die gemiddelde kerk in Leersmeer kan neem. En ons gaan die opsomming eintlik, die bespreking, en ek wil julle aanmoedig om op te kom woensdag aan by daai bespreking, 6:30. Ons is besig om te praat oor die beginsel van, weet jy hierbare, as ek 'n Paulus persoonlikheid is, Paulus persoonlikheid het 'n sterkpunt en hy het 'n swakpunt. En as jy alleen funksioneer, as ek gestel die pastoor van die gemeente, tree op homself op, hy neem die gemeente met hom saam. Gestel jy werk met die sopkombuis van ons, jy tree op jouself, jy neem nie ander met jou saam. Gestel jy hanteer die jeugbediening, dus en jy tree by jouself, jy neem nie ander saam met jou as 'n span. Weet jy wat jou probleem? As mense na die bediening kyk, na die persoon wat leiding kyk, al wat hulle raak sien is, of net sterkpunte of net jou swakpunte. En gewoonlik, ons menslike ingesteldheid is, ons sien altyd die mense swakpunte reg. Maar weet jy wat gebeur? Daar is 'n Abraham persoonlikheid, daar is 'n Moses persoonlikheid, daar is 'n Petrus persoonlikheid. Maar wat gebeur? Petrus het weer sterkpunte wat hierdie swakpunte van hierdie Paulus kan aanvul. En wat dis jy van ons as God se spanne begin funksioneer. Wat gebeur dan? As al 4 hierdie persoonlikhede in die gemeente funksioneer, dan sien ons nie meer my broer se swakpunte raak nie, want dan sien ek my ander broer se sterkpunte wat dit aanval. En so werk God. God het nooit 'n kerk begin. Daai 12 manne was vol foute. Daar was manne met hier probleme. Daar was manne met diefstal probleme. Daar was mense wat regtig slim mense gewees het. Daar was gewone vissermanne. Daar was manne wat regtig op hulle perdjie gespring het. Daar was mense wat nie aan hulle self gedink het. Wat net gedink het, wat ek die deal uit kan kry. Daar was soms amptenare. So verskillend was God se werk. En wil ek vir die vanmôre sê, God is besig om spanne by mekaar te maak vir sy dienswerk. En waarvan jy en ek.
En weet jy dierbares, as ons nie by mekaar is, by hierdie plekke van samekoms, waar God wil werk, weet jy wat sien hulle van broer Nico? Net sy slegte. Weet jy wat sien hulle van Tannie Hans? Net as slegte. Weet jy wat sien hulle, want daar is niemand wat aanvul. Laat die balans daar kan wees. God soek 'n gebalanseerde kerk, 'n kerk wat in spanne kan funksioneer. En dierbares, ek wil vir die vanmôre sê, die woord van die Here kom, en hy sê, dat God het 'n plekke van samekoms, waar sy naam gehoor word, kom hy om te ondersteun. As jy gebless wil word, sorg dat jy by die plekke kom, waar die gelowiges by mekaar kom, want die Here het 'n belofte gemaak. Hy sê nie, hy sal miskien kom nie. Hy het nie sê, hy gaan uitstel om te kom nie. Hy sê, hy sal daar wees. En daarom, wanneer die diens Sondagmôre 10:00 moet begin, moet ons 10:00 begin, want die Here is daar. Hy het gehoor, ons gaan as 'n kerk, het ons gekommit, ons gaan by mekaar kom. Dierbares, ek wil vir u vanmôre sê, die woord van die Here in sy wet. Ons praat vanoggend oor die Here se wet en oor hoe God voel oor hierdie ding. Kom sy woord en hy sê dat weet jy, God het ook 'n dag uitgesit vir sy volk wat hulle moet rus. En dierbares, ek wil vir u sê, ons stel baie probleme met mekaar op. En ons stel probleme met ons gesondheid op. Ons stel probleme met uitputting op. Ons stel probleme met prioriteite op, omdat ons nie meer bly by dit wat die Here gesê het. En ek wil vir u sê, dierbares, as ons prioriteite nie reg het, om tyd ook in te ry vir God se werk nie, gaan dit baie maklik gebeur, dat ons op 'n plek kom, waar jy van die Here vergeet. Ek wil vir u sê, by 'n geleentheid, om die woord van die Here, neem die Here Jesus gevange. En die woord van die Here sê, Petrus, die een die naaste aan die Here, die een wat verklaar dat die Here sal saam met u sterwe. Weet jy wat gebeur? Die Bybel sê, by 'n geleentheid beskryf hom, hulle sê, Petrus het op 'n afstand begin volg. En weet jy, dit het nie daar gebly nie, dit was nie lank nie, toe Petrus self bereid om te sê, ek hier. En ons verstaan dat God het, die Here Jesus het terugkom by Petrus, hy het kom herstel, hy het hom besê, Petrus, ek gaan jou gebruik om my kerk te bou, en die ek gee aan jou hierdie vermoë. En hier was God weet, binne jou en my is daar 'n beperking. God weet, ons het swak plekke. God weet van al die dinge. Maar hierbaar is, ek wil vir jou sê, as jy lang genoeg van die werk van die Here wegbly, as jy lang genoeg op jou eie loop lê en brand, begin jy later aan rook, dan begin jy 'n steurnis raak, later dan begin jy defektief raak, later dan begin jy 'n probleem word, en die wil niemand meer by jou kom nie, want al wat hulle hoor uit jou is negatief, want jy kan nie meer jou verbly in die Here nie. Toe ons hierdie afgelope week met die musiekdepartement gesel, toe sê ons, man, wat het geword daarvan? Kom ons wees net weer aan die musiekdepartement, die departement wat sê, sodat die koortjie digter sê, die woord ook sê, verlustig jou in hom, en hy sal jou gee. Die begeertes van jou hart, begin jou net verlustig in hom. Want wat gebeur? Die oomblik wat ons begin verlustig in die Here vanmôre, weet jy wat gebeur? Jou probleme begin afval. Jou probleme begin afval, want jou gees wat morbied is, jou gees wat negatief is, jou gees wat bekommerd is, want iemand spreek hierdie afgelope tyd, hy sê, weet jy, dierbaar, baie mense kom, die sielkundige kom, en hy sê, vrees is 'n menslike emosie. Maar weet jy wat sê die Bybel? Vrees, as jy vrees vanmôre het, sê, dis 'n gees. Vrees is 'n gees wat van ons besit neem, om 'n tree van God te neem. Om altyd te sê, maar weet jy, dit het in die verlede nooit gewerk. Vrees hou vir ons vas, dat ons nie kan oor die Jordaan beweeg, en 'n Jerigo besit kan neem. Vrees, daar aan die ander kant in Jerigo sit 'n klomp reëse, wat vrees vir die naam van die Here, want hulle het gehoor, God het hierdie see gekloog voor die aangesig van hierdie volk. Hy het gehoor dat hy die reëse vernietig. Die reëse, die vyand sal aansidder daai kant, maar omdat God se kinders uit vrees nie die tree wil gee om die volgende tree te neem in die Here. Dierbaar, daarom wat wil ek vir u vanmôre sê? God het 'n groter plan vir die gemeente as wat ons nog ooit beleef het. As ons net dit met ons kan saamneem en kan sê dat Here, vat nie die vrees by ons weg. Die vrees vir finansies, die vrees om altyd te sê ons kan. Die vrees let op jou woorde, want daarvoor sal jy lewe. As jy genoeg sê jy het nie, sal jy nooit hê nie. Jy sal moet leer om uit te breek daarby. Ek sal moet leer om uit te breek om te sê dat waar God my sê, gee die brood, gee die brood. Gee die geld, gee die geld. Want God sal nooit van jou iets sê
of verwag, as hy nie reeds iets anders vir jou beplan het. Ek wil vir jou sê, God finansier sy planne, dierbaar is. God finansier sy planne. Ons hoef nie te vrees oor wat God vir ons wil doen as 'n gemeente. Die woord van die Here kom by 'n geleentheid hier rondom hierdie saak. Merk ek onder andere op dat toe Salomo later van tyd hierdie tempel inwy wat sy vader die visie van ontvang het. Alles, jy kan ook lees by sy inleiding, alles. Al wat hy vra is, hy vra Here, as iemand bid in hierdie plek, as iemand na hierdie plek toe bid, alles gaan oor gebed. Jesus kom by 'n geleentheid, hy dryf hierdie klomp handelaars uit die kerk uit, of uit sy tempel uit, hy sê, want my huis moet 'n huis van gebed wees. Dierbaar, wanneer ons opkom hiernatoe, weet jy wat moet gebeur? Jy moet gebid word. Ons sê baie keer, dierbaar is, dan luister, wat het van die bidure geword, wat het van plekke, ek nou die dag het ek met Tannie Marie gesels, toe ons met die intercessors gestel, toe sê hier was 'n tyd gewees, wat die kerk elke môre, die kerkraad ontvang nie, het ook nie gesê, die kerkraad het elke môre hier by mekaar gekom. Hoekom? God verstaan, jy kan nie elke dag hier wees nie, God verstaan vanmôre, dat jy dalk vanoggend 'n probleem het, maar weet jy wat, die geleentheid moet daar wees in hierdie plek, dat hierdie plek 'n plek van gebed word. As jy 'n probleem het, en jy hulp nodig, moet jy weet, jy moet hiernatoe kan kom. Eendag kom die Here en ons het op daai stadium 'n bidtuurgroepie wat by die kerk bymekaar kom. Maar almal ver net so paar siede en op daai stadium het die paar siede my baie geplan. Ek het altyd die woorde gebruik as ons het weer so paartjies net hier bymekaar. Ek het vergeet dat die Here sê waar 2 of 3 kan hy bymekaar daar as hy in hulle bid en hy kan die verandering bring. En weet jy dierbaar is, die Here wys my eendag. Baie keer het ons 'n gewoonte dat omdat ons 2 is wat by 'n mannekoppie opdaag, of omdat ons 2 is wat by 'n bidtuur opdaag, of 'n broersakkie omdat ons 3 is wat daar by die Bybelstudie miskien opdaag, dan voel jy, kom ons stel dit maar liewer af. Ons gaan, daar's nou net 2, almal het verskoning gemaak, daar gaan net 2 wees wat by die musiekoefening opdaag, ons stel dit maar liewer af. Maar weet jy wat, die Here sê daai môre vir my, of daai dag vir my, dat wat gebeur die môre wanneer iemand na die kerk toe kom hardloop, en hy weet op die bord staan, daar's 'n middelweekdiens, en hy kom en hy vind die kerk gesluit. En daai dag maak dit die verskil tussen 'n lewe en hy gaan leef sy lewe terwyl hy verwag het om iets te kry. Dis dieselfde wat Jesus kom toe by die vyeboom kom. Hy het met 'n verwagting gekom om vye te kry en daar was niks gewees nie. En dierbaar is, mag die Here ons help dat ons as gemeente sal besef dat die woord van die Here kom. Hy sê my huis moet 'n huis van gebed wees. Dierbaar, moenie geïrriteerd word wanneer daar gebid word. Ons sal moet meer bid. Daarom het ek die musiekspan gevra. Kom, die wat eerste is, die musiekkante wat eerste hier is, en ek wil dit vir julle deurgee as 'n gemeente vanmôre. Want dis wat ons met mekaar ooreengekom het. As broer De Wet 9 hier is, gaan hy begin speel. Ons wil vra, dierbaar is die wat hier kom, wat kan vroeër kom vroeër, kom sit, kom vat die mikrofoon, begin sing, begin loof die Here, aanbid die Here, sodat wanneer dit dienstyd word, dat ons baie kan voortgaan. Dierbaar is, ons hoef nie nodig, ons het nie nodig om vanmôre met ons probleme te sit. Die Here sê dat hierdie moet 'n huis van gebed wees. En dierbaar is, ek wil vir die vanmôre sê, Eksodus 23 vers 20 tot 21, kom die Here en hy maak 'n belofte vir Moses. Hy sê, Moses, weet jy, kyk, ek stuur 'n engel voor jou uit om jou op die pad te bewaar en om jou na die plek te bring wat ek gereed gemaak het. Neem jou in ag vir hom, neem hom in ag, sê hy, luister na sy stem, wees nie wederstrewig teen hom nie, want hy sal julle oortredinge nie vergewe nie, want my naam is in hom. Hy praat van 'n engel wat saam met sy volk beweeg. Hierbaar is baie keer, ek weet nie of julle dit besef nie, maar hy wolkkolom en hy vuurkolom was 'n teken van God se Heilige Gees, 'n teken van God se teenwoordigheid, altyd by sy kinders. Waar hulle beweeg, is hy wolkkolom altyd by hulle. En weet jy wanneer hy wolkkolom weggegaan, toe hulle in veiligheid in die beloofde land kom. Toe die struikelblok daar is, toe die probleme vir jou daar is, was die Heilige Gees daar. Goed. En weet jy die wat, nou kom die woord verder in Malagi 3 vers 1, praat hy basies dieselfde. Hy sê, kyk, ek stuur my boodskapper, wat die weg voor my uit sal baan. Dan skielik, na sy tempel kom die Here na wie julle soek, naamlik die engel van die verbond, na wie julle begeerd het. Kyk,
Hy kom, sê die Here van die leerskare, ook die woorde van Jesus, kom by my op, wanneer hy sê, kyk, ek gaan om vir julle 'n plek te berei, ek gaan voor julle uit, ek gaan om vir julle die plek te bring, en julle te bring na 'n plek na waar ek is. En wanneer ek klaar is, gaan julle na my toe kom. Dierbaar dink ek my aan die woord, wanneer die Here kom, en wanneer hy sê, kyk, ek stuur vir julle die Heilige Gees, hy sal by julle wees, jy sal sy stem in jou lewe hoor, hy sal op die pad saam met jou beweeg, en dieselfde evangelie. Ek sien by die inruiming of die inwyding van hierdie tempel, alles gaan oor gebed, alles gaan oor God se naam. Dierbaar as ek wil vir u sê, daar is 1000 gode wat vanmôre aanbid word, en elkeen het sy tempel, elkeen het sy altaar, elkeen het sy plek waar sy naam op uitgeroep is. So ook God, hy het 'n huis, 'n plek van samekoms, waar dit wat hier gebeur, moet hom verheerlik. En dis waarom God belangstel. Maar weet jy hierbaar wat ek onder andere iets sien, en ons dink baie kere dat die Nuwe Testament, die evangelie, kom eers in die Nuwe Testament na vore, maar weet jy wat sien ek by Salomo, toe hulle die tempel inwy, hy bid ook vir die heidense volke, wat die woord van God sal hoor, die wat na hy tempel sal kom. Die Bybel vertel vir ons onder andere die hofdienaar, wat Filippus, daar op die eensame pad loop bedien, hy het gekom om te kom aanbid, maar hy verstaan nie die woord van die Here. En so het God se woord in vervulling gegaan. En hierbare sien ek onder andere, hy praat van die heidene nasies, hy praat van die vreemdeling wat onder ons vertoef. Die wat baie kere wanneer hulle 'n volk oorgeneem het hulle van hulle as bandelinge saam met hulle geneem. Hulle het hulle as slawe geneem vir hulle. En die wil ek vir u vanmôre sê, hierbaar is, die huis van die Here was nog al die tyd 'n plek wat oop is vir alle mense. Ek wil vir u sê, dis 'n hospitaal vir alle mense. Dis 'n plek dat wanneer ons jong mense gaan in die pad byster raak, jou ouers bly dalk op 'n ander dorp, jou ouers is dalk op kom uit, iemand wat dalk sy kind afgeskryf het, iemand wat dalk sy kind weggejaag het, maar weet nie hierbaar, miskien iewers in 'n sonnaskool, miskien iewers toe sy ouers, toe dit goed gegaan het in hy huis, en hy kind onthou, God se woord verloor nooit sy krag nie, en eendag sit hy kind, so daai ou seun in die varkhok, sit hy, en hy besef dat weet jy, die Here het eendag vir my geleer, dat daar is 'n huis van die Here waar ek kan gaan, waar ek kan bid. Ek kan gaan, daar sal my probleme opgelos word. En die wat ek wil vir u sê, soos nog nooit van tevore nie, glo ek dat die kerk van die Here Jesus gaan groei soos nog nooit van tevore nie. Want weet jy hoekom sê ek so? Want die Bybel sê van my, dat Daniel sien 'n gesig, en hy sien hierdie klip, hierdie rots wat loskom, hy vernietig al die vorige koninkryke, en hy sê aan daardie laaste koninkryk, die koninkryk van Christus Jesus, dit sal groter word, hierdie klip raak al groter, die effek van God se kerk raak al groter, Christus word al groter in hierdie wêreld, en die woord van die Here sê, aan sy koninkryk sal daar geen einde wees. Ek wil vir u vanmôre sê, die wêreld kan die kerk nie stil maak, die al wil hulle maak, want God leef in die hart van sy kerk. Ek wil vir u vanmôre sê, maar baie mense kom en sê dat omdat ons die Heilige Gees ontvang het ons nie meer nodig om in 'n kerk te kom. Baie mense sal vir jou sê dat sorry man, ek sal sommer daar oor die televisie sal ek dit kyk. Baie sal sê dat hy sê sorry man, ek volg hierdie se Christus. Of wat dierbaar is, moenie dat die vyand 'n goeie ding vervang vir die beste. Ek wil vir u sê die beste deel is, God het gesê, daar waar sy naam gehoor sal hy kom sien, en hy is vanmôre hier om vir ons te sê. En ek wil vanoggend vir julle aanmoedig, hierbaar is, God het 'n huis, en hy sê ook na daardie huis toe, moet ons offerandes bring. En hierbaar weet jy, ons praat baie kere van gewoontes, en dis nogal iets van die waaroor ek baie oor dink, en dit is, ek sien, ons neem kollekte hierop, en dis reg, ons vergeet om ons kollekte in te neem. Want weet jy nie, waar ons nergens sien nie. Ons kan dit veronderstel om so te wees. Ek wil dus veronderstel om te wees, dat luister dat jy moet dit bring. Weet jy, daar moet 'n kas agter staan, niemand moet jou opsê, niemand moet vra of jy ingegooi, niemand moet weet wat jy ingegooi, besluit tussen jou en jou. Maar omdat ons vergeetagtig is, het ons 'n gewoonte begin kom, om te sê dat mense kom, ons neem 'n tyd, 5 minute tyd om groot kollekte op te neem, nie te vergeet dat gaan om die geld weer terug huis toe. Dit is nie van myself om so te wees nie. Want die woord van die Here sê, hy sê, bring dit
na die skathuis van die Here. Waar is die skathuis? Hier waar baie mense het 'n wrok oor hierdie bouprogram. Wanneer ek praat van 'n wrok oor die bouprogram, het vra nou oor 'n bouprogram van 'n gemeente. Maar weet jy wat sien ek? Ek sien dat toe die Here Jesus sy tempel laat bou, God sy tempel laat bou, sien ek, word voorsiening gemaak vir pakstore, daar word voorsiening gemaak vir skatkamers, daar word voorsiening gemaak vir die wyn, daar word voorsiening gemaak vir die olie, daar word voorsiening gemaak vir die priesters, daar word voorsiening gemaak vir 'n voorhof, daar word voorsiening gemaak vir 'n binnehof, daar word voorsiening gemaak vir die allerheiligste, daar word voorsiening gemaak vir dit wat nodig is. Wat maak ons anderste? As ons kom vanmôre en ons sê dit, dan wys dit die kinderkerk brei uit. Ons moet klaskamers aanbou. Wat is so vreemd daaraan? As ons kom en sê, maar luister, ons moet pakkamers aanbou. Wat is vreemd daaraan? As ons kom en sê, maar luister, ons moet vir ons administrasie groter gaan. Wat is nou daarmee? God doen dit aan die tyd. God doen dit aan die tyd. En jy is deel daarvan. En dierbaar is, ek wil julle aanmoedig. Kom, laat ons terugkom by die dinge wat God ons geleer het. Baie van hierdie goed wat ek vanmôre vir u sê, dierbaar is maar net wat ons altyd, wat ons weet, en wat God se hart is. Weet jy, dierbaar is, daar is 'n skrifgedeelte waar die woord van die Here sê, hy sê, gaan verkondig my evangelie in Jerusalem, Judea, Samaria, tot aan die einde van die wêreld. Dierbaar is, ek wil vir u vanmôre sê, net so het God 'n visie, dat elke mens sy woord moet hoor. Hy sal vanmôre, as ons dit nou kan vertaal, sal hy sê dat luister, gaan verkondig die woord van die Here hier in De Aar, en dan gaan jy na Happy Valley toe, en dan gaan jy daar na Philipstown toe, en dan gaan jy van die kloof toe, tot aan die uiterste van die wêreld. Dis wat God sê, dis wat hy van ons verwag. Ons leef nie vir onsself, ons leef vir ons dorp, en weet jy wie was, mag hierdie gemeente, die beste gemeente, vir ons dorp wees, sodat mense die Here Jesus kan ontwikkel. Sodat mense, professionele mense, gewone mense, dat ons jong mense wat struikelblokke beleef, wat 'n toekoms, wat 'n probleme, iemand wat sy werk verloor, iemand wat met 'n siekte toestand het, dat hy na die huis van die Here kan kom, want hy het gehoor dat die Here se naam is daar. Want in sy naam sê, wat ons ook al van, as jy saamstem oor 'n saak, hierbare, as ons as 'n gemeente begin saamstem oor dinge wat jare saamkom, wat in mense se lewens gevestig is vanmôre, sê ek vir die Here sê, as ons saamstem daaroor, sal God dit vir ons geleer wat hy sal vir ons gee. En hy sal dit vir ons doen. Ek wil julle aanmoedig om dat die woord van die Here in hierdie tyd van ons vanmôre, dat die kerk ons same plek van samekoms, moenie laat ander dinge hierdie tyd in ry. Moenie ander beplannings doen in kerktyd. Moenie ander beplannings doen op die Sondag. Kom, laat dit God se tyd raak wat ons met hom kan besig wees. En julle gaan sien hoe die seën van die Here wat hy gespreek het in Exodus oor ons lewens van uitwerking, maak tyd daarvoor om daai te prioritiseer. Amen. Ek gaan vra dat ons sondagskoolpersoneel vir my vorentoe gaan kom.